Maar alles is dan nog nie ook slegte nuus nie, jy weet. Ons kom nou by hierdie bulle. En nou Martin aan die begin van die seisoen het hy die manne 'n 50% kans gegee. En ek dink dit was 'n goeie bet, jy weet, as jy nou wil gewet het op dit, kon jy maar 'n hele paar rand op hom gesit het. Ek dink die rede hoekom hierdie bulle so goed speel hierdie jaar, is hulle is die Suid-Afrikaanse span wat die heel beste aangepas het by hierdie reels, hierdie nuwe reels van ons. Al voel ek, hulle speel partykeer te los, maar liewers dit as wat hulle soos party van die ander manne aanjaag en nie die reels verstaan nie. Dan jou tweede ding wat jy het, is in die skram. Martin het aan die begin van die seisoen het hy verskriklik gekla oor Gertrude Steenkamp, en gesê die man laat sak sy hand op die grond en hy sukkel om te skram, en Gertrude was seker maar geluister wat Martin sê, en hy het gaan oefen en teruggekom en baie beter gedoen as van tevore. Die man lyk fris en vars in die heel eerste wedstryd. Ek hoop nou maar die mense by die huis kan sien wat hy aangaan. Het sy dan Tino die Vrystaat wat tevore het, waarvan ek nou al baie gepraat het hy die man lelik geskram, jy weet, jy kan sien hier hoe raak hy, weet, kom hy reg om die ou in sy glory in te druk. En dis nou die volgende foto wat ek geneem het, toe hy die man sommer uit die skram uitgedruk het, en dit het my regtig verbaas. En ek moet sê, ek is bly om te sê, ek was verkeerd op die ding wat ek vir Gertrude so uitgekaai het. Want hy doen baie goed, maar die groot ding is ook langsom het hulle nou 'n hakker wat kan druk in die skram, jy weet. Gary Botha is terug, en dit het die ouens baie versterk in die voorry. Dan het jy natuurlik ook die ding dat die manne kan wen, wanneer hulle ook maar vir poep speel. Jy weet, hulle het nou, het sê teen High Falls, die ouens gespeel, en verskriklik aangejaag, maar toch aan die ouende van die dag het hulle die wedstrijd gewen, en dit is die type van karakter wat die span het wat hom in die semifinaal kry. Dit kan nie nou maar oorseker wees. Dan het hulle nou ook hulle eerste wedstrijdjie verloor, 'n lelike pak sla, laas naweek, pas naweek, het hulle nou teen die Blues gekry. Maar dit is ook, weet, goeds onmoontlik om elke naweek te wen. Geen span kan dit ooit doen nie. Jy kan jy nou self indink, jy weet. Partykeer op 'n naweek drink jy 'n kas bier uit, en jy weet, jy loop sommer self huis toe en jy's fris en vars die volgende dag. In die volgende naweek probeer jy dieselfde ding doen, en die ouens moet jou van die sypaadjie af, jy weet, optel en huis toe dra. Jy kan het tel nie. So wat ek probeer sê is, geen mens, jy weet, al oefen jy so baie soos jy wil, kan altyd 100% wees nie. Dit weet ons nou. Goed, van 50% af dink ek, ons kan maar nou al begin, jy weet, verseker wees, die manne gaan dit maak. Hulle mag dalk nog 'n wedstryd of wat verloor, maar genoeg punte is in die bank, ek dink dit is 'n 85% kans ten minste om hierdie jaar in die semifinaal te speel. Dan kom ons by die heel laaste span waar ek gaan praat, is die Stormers. Jammer is Ricky Janier is 'n foto wat ek in die begin gehad het, wat hy so gedik aan die gevriet ook was. Maar ek wil dan ook sê, die ou lyk nou heel varser as wat hy nou laas jaar gelyk het, en hy het maarder geraak, en hy is bietjie skerper, nog nie heeltemal maar hy moet wees nie, maar ek is heel gelukkig op die man, en hoe hy speel. Dan het jy natuurlik Skelburger op die kaptein, wat baie goed doen vir my, en die Stormers het sy dan nou weet 'n paar posisies agter die bulle, op die 4de plek op die punte leer nou hier in week 8. En dit lyk vir my heel goed. Ongelukkig moet ek sê, hulle het nou teen die Force, het hulle ook gewys, jy weet, mense dink, hulle verwag hulle sou wen, en dan speel hulle absoluut patheties op 'n particular wedstryd, wat 'n mens glad nie verwag het.
En dit is vir my 'n bekommernis. Hulle moet oorsee 'n paar wedstryde wen as die manne in die semifinaal wil speel. Twee manne wat ek oor gepraat het aan die begin van die seisoen, Jack Fourie en Brian Habana. Jack Fourie speel vir my uitmuntend hierdie jaar en ek dink hy is 'n ou wat nou al hier aan die Stormers 'n verskriklike groot verskil gemaak het. Brian Habana, ek weet nog nie heeltemal wat ek moet dink van hom nie in die Stormers nie. Hy's half vir my soos 'n jong oerywerige bil wat jy by die koeie in die kraal gesit het. En hy gaan net mal daar en hy probeer te hard, jy weet. Die ou moet net bietjie rustiger raak. En daar gaan hy nog baie drie druk. Maar die twee speel goed. Ek het geen probleme met hom nie. Maar een man oor wie ek nou eintlik wil praat, is hierdie Kaland, hierdie nakkele fokkie, jy weet, die Fijian. Nou hy het laas jaar die mense verskriklik kwaad gemaak in die Kaap, toe hy 'n man hoog vat, toe die Kaapenaars dink, hulle span is in die Currie-Beeker eindstryd, vat hy 'n man lelik hoog met 'n paar sekondes op die klok. En toe hy nou aan die begin van die seisoen, begin die man goed speel, hy volg op, hy hardloop vinnig en hy lyk lus vir die game, en hy druk 'n 3 of 2 of paas vir die mense, alles lyk goed. En skielik laas naweek is hy weer terug op hy ou spel, verskriklik swak, pateties, lyk glad nie geïnteresseerd in die spel nie. Hulle moet hierdie man tog net wakker maak voor elke wedstryd en kyk of hy behoorlik wakker is. En as hy nie is, moet hulle 'n ander man in sy plek sit. Die ou roep dagga of iets voor elke wedstryd man, wat hy so swak speel. Nou ja, Nakkie, jy moet wakker skrik boet. Dan wil ek nog 'n laaste ding sê oor die Stormers. Ek dink 'n 40% wat ek hulle gegee het aan die begin van die seisoen, hy bly daar. Hulle moet nou net oppas, hulle moet op hierdie toer moet hulle 'n paar wedstryde wen, anders te gaan dit verskriklik sukkel. As hulle eers terug is op Nieuweland, gaan alles weer goed gaan vir die Stormers. So dink oom Martin nou op die spannetjie. Goed mense, dankie dat julle weer ingeskakel het op hierdie tweede nuuskas. Ek is weer terug net voor die semifinale. Dan kyk ons wie is daar en hoe die voorspelling van my nou uitgedraai het. Lekker mami, hang jy, sien julle ouens volgende keer hoor. Cheers brothers.